Ik heb dan geswommen een dag. Maar ik was erbij. Ik heb niet meer zelf opgezet. In mijn malen meer gezien. Ik heb mezelf opgezet. Maar ik heb het gehoord. Toen. Brandmiddag. But I usually struggle to get sunscreen because I don't go to the hospital for sunscreen, go to the local clinics, and then when I get there, they say I don't have problems with my skin. The most of my kids is arm. Hulle kan nie sunscreen bekostig nie. Van ek myself gebruik het, en as ek 'n goeie ene gebruik het, is plus minus R250. Dis 'n belangrike konsep om te verstaan dat albinisme is wel 'n kosmetiese probleem, maar hulle het oogprobleme, oogprobleme ook wat baie keer vir dit is hoekom ons dan nou hier by die skool verbind is van Athlow, maar dat hulle dan die groot probleem het dat hulle later in hulle lewe kankers kan kry en dit is voorkombaar deur goeie gedrag aan te leer. Ek dink 'n mens moet dit baie sensitief doen, want om skielik vir 'n tienerdogter te sê jy moet altyd jou heeltemal toemaak, jy mag nooit 'n los stoppie dra nie, jy mag nooit 'n kort rokkie dra nie, is nogal iets emosioneel en moet 'n mens in ag neem dat 'n mens dan in die kinders se kulturele gedrag en ook die manier van om nie altyd anders te wees nie in ag neem. Also have a problem with the sun because you can't just play with other kids on the sun. So that is where the stigma also comes from because the other kids they playing, then you staying in the house, they asking why you don't come play with us, only to find they don't understand that your problem is the color, is the skin. So that's it. Hoe gereeld gebruik jy sunscreen? Ik kan 3 keer dag. In 7 keer week. Kan maar zeggen heel week.